Sê goeiemôre vriende. Baie hartlik welkom hier so vanoggend. Julle moet maar styf sit as julle koud kry. Kan ek so vra dat julle net gou die ouens daar rondom julle net bietjie groet? Sê net hallo as julle nie ken nie, stel jouself voor. Ek het 'n aanhaling wat my al die jare bygebly het uit 'n fliek wat ek ruk terug gekyk het. Maar die ou sê, as iemand jou 'n perd noem, dan slaan hy hom op sy neus. En as iemand anders jou dan 'n perd noem, dan is dit miskien tyd om vir 'n saal te gaan shop. Nou hoor ek vanoggend, ene dominee, maar jy lyk hom netjies. So asof ek nooit netjies lyk nie. Maar ek sal meer moeite doen hoor. Is daar enige verjaarsdag gewees hierdie week? Julle maatjies kan gou-gou vir julle 'n chokletjie kon kry. Asai. Iemand wat vir papa of mama dalk een wil vat. Toe maar ek sal na jou toe kom. Hierso. Asai. Nog iemand? Is dit almal? Asai. Kan ons jong maatjies my asseblief ook sommer gou kom help dat ons net die dankoffers opneem? As jy iemand oorgeslaan is met die kollektebaartjie, kan jy hulle sommer net na die tyd hier kom ingooi. Vriende, kom ons sit net so dan. Dra ons ook die diens in die Here op. Here, wat 'n vreugde om vanoggend hier saam met ons geloofsfamilie te kan bymekaar wees. Here, en as dit nie is dat almal van ons wat hier sit al wedergebore kinders van die Here is nie, wil ek vir u ook vra, mag ons vir elkeen laat welkom voel, wat ook wil kom luister wat daar vanoggend gesê word. Here, mag u dalk in elkeen van ons se harte vanoggend iets losmaak wat daar nie van tevore losgemaak was nie. Miskien dalk 'n bietjie lig werp op vrae wat ons het waarmee ons al vir jare worstel. Here, mag ons u geduld vanoggend met ons ervaar. Mag ons verseker wees van u daar wees. En mag dit net vir ons lekker wees om so bymekaar te kan wees ook vanoggend. Dankie dat ons ook nou kan saam sing. Ons is nie net hier om te kom ontvang nie, Here, ons is ook hier om van onsself te kom gee. En ons bid dit alles in U naam. Amen. So vriende, kom ons staan en sing ons 'n paar lekker songs saam.
enigste troos in lewe en dood is dat ek aan Jesus Christus behoort. Met sy kostbare bloed het hy my vrygekoop, dis my anker, my vaste hoop. Ek behoort aan die Heere, niks sal my ooit van hom kan skei. Met sy kostbare bloed het hy my vrygekoop, dis my anker, my vaste hoop. Die doop is die seël dat die Heilige Gees my 'n kind van God die Vader laat wees. Sy onfeilbare woord is die gids wat ons lei, deur sy liefde bewaar hy my. Ek behoort aan die Heere, niks sal my ooit van hom kan skei. Sy onfeilbare woord is die gids wat ons lei, deur sy liefde bewaar hy my. Ek behoort aan die Heere, niks sal my ooit van hom kan skei. Sy onfeilbare woord is die gids wat ons lei, deur sy liefde bewaar hy my. Deur sy liefde bewaar hy my. Deur sy liefde bewaar hy my. In beheer, wonderbare Heer, U wat steeds getrou, U skepping onderhou. U is in beheer, wonderbare Heer, U wat alles vorm tot U eer. Die oggendson vertoon die heerlikheid, sterre in die hand, die majesteit. As ek om my kyk, kan ek meer van U begryp. Ek weet op nie, die is die werklikheid. Net U alleen laat val die vroeë reën, en U alleen gee lewe deur die seën. As ek om my kyk, kan ek meer van U begryp. En ek weet op nie, U is die werklikheid. U is in beheer, wonderbare Heer, U wat steeds getrou, U skepping onderhou. U is in beheer, wonderbare Heer, U wat alles vorm tot U eer. Die oggendson vertoon die heerlikheid, die sterre in die hand, die majesteit. As ek om my kyk, kan ek meer van U begryp. En ek weet op nie, U is die werklikheid. Net U alleen laat val die vroeë reën, en U alleen gee lewe deur die seën. As ek om my kyk, kan ek meer van U begryp. En ek weet op nie, U is die werklikheid. U is in beheer, wonderbare Heer, U wat alles vorm tot U eer.
die wat alles vorm tot die eer. U wat alles vorm tot die eer. As ek in eerbied wonde en al die werke elke dag aanskou, die son en maan, die aarde, sterre, wolke, hoe jy het elke dag so onderhou, dan moet ek juig my reis. Hoe groot is U, hoe groot is U, wanneer die hele skepping klink dit saam, hoe heerlik Heer, U grote naam. Ek sien die veld, die bosse, berge, vlaktes, ek hoor hoe fluister gras, stroom en wind, hoe Heer die son verklein, vergroot vir alles, en die sorg dag na dag vir my, die kind. Dan moet ek juig, my Redder en my God, hoe groot is U, hoe groot is U, wanneer die hele skepping klink dit saam, hoe heerlik Heer, U grote naam. Die Seun word mens in ons gebroke wereld, kom vestig Hy sy koningsheerskappy. Hy maak weer heel wat sonde hier gebreek het, Hy bring weer hoop en redding ook vir my. Dan moet ek juig, my Redder en my God, hoe groot is U, hoe groot is U, wanneer die hele skepping klink dit saam, hoe heerlik Heer, die grote naam. Dan moet ek juig, my Redder en my God, hoe groot is U, hoe groot is U, wanneer die hele skepping klink dit saam, hoe heerlik Heer, U grote naam, hoe heerlik Heer, U grote naam, hoe heerlik Heer, U grote naam. Al die poppenkastmaaikies kan die voorkom sit. Jammer, ons kan nou nie vir julle maaikies neergesit het nie, sê julle alright wees op die koue vloer. Ah, sê alright wees. Okay. Gaan het goed met julle? Ag, mooi man, het julle lekker naweek gehad? Wie van julle het van die bulle gaan kyk? So paar, okay. Het julle 'n bietjie gaan kyk? Ek het julle gehoor skree al die pad tot by my huis.
Okay, sorry, ons mors tyd, nee. Julle is hier om vir my te luister, nee. Kom ons roep gou-gou die poppe. Ek weet nie eers wie vanoggend hier by ons nie, ek dink het is Appeltjie. Dis reg. Okay, kom ons roep vir Appeltjie. Julle reg, 1, 2, 3. Môre, môre, môre julle. Oeh, dit was weer een heerlijke naweek saterdag vol sportdinge. Hoe gaan dit met allemaal? Goed dankie Appeltjie met jou. Weet jy, Dominie, Duf is ook hier vandag, maar dit gaan nie met hom baie goed nie. Is het? Ja, roep maar vir hom julle. Kom ons roep vir Duf ook. Excuse, ek het hom nie eers gesien nie, dis ek ook nie geweet het. So hy kryp maar bietjie hier rond, alright. Ja, hy is baie boos. Ai, sy, okay, kom ons roep gou vir Duf. 1, 2, 3. Duf! Duf, kom! Ai, ek is die Lissie. Kom net, en vertel net vir allemaal wat het gebeur. Kom, ek help net met al jou. Oh, julle is lekker vinnig as ek. Hallo Appeltjie. Môre Duf. Hallo maatjies. Wat het gebeur? Ek vertel. Het vreeslike nuus. Ja? My fiets is gisteraand gesteel. Die groene met die blinktoeter en die paie ratte. Ja, daai ene. Dis skrikkelijk. Weet julle wie die dief was? Duf, ek sien jy so kaart jou mond beweeg eers. Hy is so kort, sy spiere trek so ons kon stuif. Ai, dominee, ek mompel sommer vanoggend, maar nou sal ek mooi praat. Ja, my pa sê, hy weet wie was dit. Hy sê sy naam is Booswig. Booswig? Duf, dis 'n naam wat 'n mens gee vir 'n skelm, soos enige skelm. Dis nie soos 'n regte naam nie. O, wel daai naam pas baie goed by hom, want ek voel ook nou so baie boos. As hy 'n booswig is, dan is my naam nou Boosduf. Ek sal hom nooit kan vergewe nie. Ek wens hy val in 'n sloot, of nog beter nog, ry in 'n boom vas en breek sy neus. Ek stem saam met jou. Jy was dan so lief vir daai fiets. Jy moet daai booswig nooit vergewe nie. Bly jy boos, Duf, dan gaan jy beter voel. Lieg, vlieg! Jy help nou vir Duf van die wal in die sloot af. Weg is jy, maatjies, kom ons sing vir hierdie lieg, vlieg, onthou julle die liedjie. 1, 2, 3. Skortvlieg, jy pla vir my. Skortvlieg, moet my nie pla. Skortvlieg, moet my nie pla. Want ek sê net vir Jesus, ja. Onthou 'n bietjie, as jy kwaad is, Duf, dan bly die boosheid van die wêreld in jou hart. Maar jy moet vergewe. En as jy vergewe, dan kom jy los van hierdie wêreldse boosheid. Kom ons allemaal bid een bietjie. Onthou julle wat Jesus vir ons geleer het, hoe ons moet bid, sodat ons moet vrykom. As maatjies, as van julle die gebed ken, hè, dan moet julle saam met ons bid. Ok, kom dan vir ons bid saam. 1, 2, 3. Is allemaal, maak julle my oor toe. Ek kan sommer voel, julle het sommer dat ek gevra het my oor toe gemaak. Net nie my mond nie. Hier gaan ons. 1, 2, 3. Ons Vader wat in die hemel is, laat u naam geheilig word. Laat u koninkryk kom. Laat u wil geskied in die hemel en ook so op die aarde. Gee ons vandag ons daaglikse brood en vergewe ons ons sondes, soos ons ook ander mense vergewe. Laat kom ons nie in die versoeking nie, maar verlos ons van die bose. Want aan u behoort die koninkryk en die krag en die heerlikheid tot in alle ewigheid. Amen. Dankie maatjies. Okay. Dankie Dominee, ons luister graag na jou vandag. Baie dankie. Julle hoor sê tata maatjies. Bye almal. Julle kleuterkerkgangers kan saam met Tannie Anita uitstap. Daar is ons Tannie Anita, stap net saam met haar.
Als je vrienden, dis lekker dat ons allemaal samen in één dienst vanochtend kan leen. Ons het gedink, terwille van die continuïteit van die Pinksterreek, zal het goed wees as ons allemaal diezelfde boodschap vanochtend hoor. So, dis baie lekker dat ons die traditionele eredienste mense ook vanochtend hier bij ons het. Vrienden, ons het verlede week klaargemaak met ons reeks oor Godse liefde. En ek dink jy sal saamstem, dit was een moeilike onderwerp geweest. En ek het die ervaring gehad, want wie is ons nou as mensies om so in Godse karakter in te klim? Maar ek dink die drie goed wat ons mee kan wegstap van daardie reeks af. En eintlik wat ons vorentoe toe saam met ons vat, met alles wat ons verder gaan hoor, ook in Pinkster en verder die jaar, is nummer 1 dat God homself in verstaanbare termen en taal aan ons openbaar het in sy woord, in die Bybel. Verstaanbaar. Nie duister nie, verstaanbaar. Tweedens, dat hy homself op so 'n manier aan ons openbaar het, dat ons hom kan leer ken soos wat hy werkelijk is. Ons het 'n paar keer vir mekaar gesê, dit wat ons van God weet, selfs dit wat hy oor homself openbaar het in die Bybel aan ons, is maar om die oppervlakte te krap. Maar is nie 'n valse beeld van wie God is nie. Dit is hoe hy werkelijk is. Maar hy het vir ons gegee wat ons op hierdie stadium kan hanteer in ons verstaan van hom. Maar wat ons van hom in sy woord lees is hoe hy werkelijk is. Ons hoef nie buiten sy selfopenbaring te gaan soek en te gaan wonder wie hy is nie. En dan derdens, hy het homself, en hier is baie belangrik vir dit wat ons in die Pinkster oor gaan gesels, hy het homself genoegsaam aan ons openbaar om 'n vertrouwensverhouding met hom moontlik te maak. Ten spyte daarvan dat ons weet ons om nooit ten volle sy hoogtes en sy dieptes gaan begryp nie, hy gaan altyd 'n onbegryplike, onverstaanbare God vir ons wees, het hy hom genoeg aan ons geopenbaar, dat ons hom kan leer liefkry en hom kan leer vertrou. Nou, na aanleiding van die vorige reeks, is daar natuurlik vir baie van ons, baie Christene, maar vir die wêreld ook natuurlik daar buite, 'n paar belangrike opvolgvrae. En ek sê doelbewus belangrik, want een ding wat ons moet verstaan is dat God het nie geraamtes in sy kas nie. Daar is nie goed waaroor God skaam is, wat hy gesê het, hieroor mag jylle glad nie vra nie, hierdie is beperkte gebied, God het nie bagasie nie, ons kan hom nie ontkant vang deur die vraag wat ons van hom vra nie. Hy nooi ons uit. Hy wil hê ons moet hom beter leer ken. Hy wil hê ons moet die vraag vra. En ek voel sterk, die kerk is die plek waar ons die gemakkelijkste moet wees om die moeilike vraag van God vir God oor God te vra. En daarom kan ons dit met vertroue en gerustheid doen, dat het binnen sy wil is, as ons hierdie moeilike vraag vir mekaar vra, as ons worstel met hierdie temas waarmee ons die laaste tyd besig is. En ek geloof vast, dat selfs die moeilikste godsvraag, die moeilikste lewensvraag, die potensiaal het om ons nader aan God te bring, nie verder nie, en die potensiaal het om ons te lei na 'n sterker vertrouwensverhouding met hom, nie 'n swakker vertrouwensverhouding nie. So die groot vraag dan, wat ons nou na aanleiding van verlede keer se reeks in hierdie nuwe reeks gaan vra, is as God dan liefde is, hoekom? Doekie, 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 doekie. En jy kan 'n magdom hoekoms na daai doekie, doekie, doekie sit, maar ons kies om by 4 te hou vir hierdie Pinkster reeks. Die eerste een is, as God dan liefde is, hoekom, waar ons vandag gaan praat, laat hy dan boosheid in die wêreld toe. Maandag aand praat ons oor, hoekom gebeur slegte goed met goeie mense? Dinsdag aand, wat gebeur met die wat nog nooit van God gehoor het nie? Waar gaan hulle as hulle die dag doodgaan? En die laaste een, was daar nie 'n ander manier waarop God het kon gedoen het nie? Ek hoop, dit is sinvolle vraag. Het is definitief nie maklik om voor te berei vir dit nie. Maar ons vertrou die Here vir dit en ek glo dit gaan vir julle regtig 'n goeie Pinkster tema wees. Nou, die punt wat ek wel in die aanvang van hierdie reeks net wil maak, is alhoewel daar baie rigtingwysers vir die beantwoording van hierdie vraag is, vanuit die Bybel uit, nie net uit die Bybel uit nie, maar ook uit die filosofie uit, in die sielkunde en uit die natuurwetenskap uit, is daar 'n goeie kans dat jy na afloop van hierdie reeks nog vir baie jare nie 'n bevredigende antwoord op hierdie groot vraag gaan kry. Ek sien 'n bevredigend in terme van hoe jy dink bevredigende antwoorde behoort te wees nie. Maar my gebed is dat jy iewers vorentoe, as dit by die punt kom waar jy voel, daar is net nie 'n antwoord hiervoor nie, dat jy op 'n stadium die berusting kan kry, dat
nie omdat jy uiteindelik dan nou 'n bevredigende antwoord gekry het nie, maar omdat jy by die punt gekom het waar jy op regtig vir die Here kan sê, Here, al weet ek nie hoekom u dinge so georden het nie, al weet ek nie hoekom u dinge so gedoen het nie, al voel het vir my gaan nooit antwoorde op hierdie vraag kry nie, ek vertrou dat u beter weet as ek, dat u wil perfek is, en dat u baie verder in die toekoms in kan sien, as wat ek kan sien, dat u perspektief soveel groter is as my beperkte een, en daarom berus ek by u besluit, en dit is doodreg. Nou ook die disclaimer, die fynskrif, wat julle nou gaan hoor in die volgende vier thema's van hierdie reeks, is nie die laaste sê oor hierdie onderwerpe nie. Soos wat ek vir julle met die vorige reeks ook gesê het, is dat wat ons hiermee bedoel is om vir julle, want dit is 'n massiewe groot gesprek, wat al oor duisende jare kom, nie net vir Christene nie, die filosowe het met hierdie goed ook geworstel. Wat ek vir julle wil gee, is 'n vastra plek in hierdie gesprek, 'n wegspringplek, so 'n bietjie dat jy net perspektief kan kry, waar is die verskillende invalshoeke, wat is verskillende moontlike antwoorde, maniere hoe mense al die goed probeer aanspreek het, dat jy op die ou eind self hiermee kan gaan moeite maak. So net so 'n paar rigtingwysers, maar die idee is dat jy, want hoe gaan jy in 'n uur se tyd tot hierdie ongelooflike nuwe verstaan kom, dat jy self hiermee kan gaan moeite maak. Ons sal vir julle 'n paar boeke voorskryf, 'n paar YouTube video's wat jy kan gaan kyk, maar as hierdie vir jou belangrik is, moet dit nie net hier by die erediens bly nie. Gaan maak self moeite daarmee, gaan doen 'n bietjie navorsing. Soos gesê, ons is dan nou vandag aan die aanvang van ons Pinksterreeks. Wat is Pinkster? Pinkster gaan oor die begin van die kerk. Dit gaan oor die uitstorting van die Heilige Gees, wat die kerk as beweging aan die gang gesit het. Op die uitstorting op Jesus se eerste volgelinge. So, die groot vraag waarmee ons collega's geworstel het, is hoe bring ons Pinkster by wat gaan oor die Heilige Gees by hierdie rowwe tema uit, wat ons nou vir die volgende paar dae aanpak. En veral dan nou, hoe bring ons Pinkster uit by die vraag, waar is God in hierdie gemors? En ek wil julle aandag vestig op Romeine 8 vers 18 tot 27, as julle dalk so en toe wil bly. Romeine 8 vers 18 tot 27. Vir baie miskien een van die belangrikste hoofstukke in die hele Bybel. Ons gaan nou net so 'n stukkie daar uit lees en ons gaan deur die loop van die Pinksterreeks gaan ons weer 'n keer elke nou en dan terugkom na Romeine 8 toe, net so 'n bietjie op verskillende dele ook. So van vers 18 af van Romeine 8. Ek is daarvan oortuig dat die lyding wat ons nou moet verduur nie opweeg teen die heerlikheid wat God vir ons in die toekoms sal het aanbreek nie. Die skepping sien met gespanne verwagting daarna uit, dat God bekend sal maak wie sy kinders is. Die skepping is immers nog aan verydeling onderworpe, nie uit eie keuse nie, maar omdat God dit daaraan onderwerp het. Daarby het hy die belofte van hoop gegee. Die skepping sal self ook bevry word van sy verslawing aan die verganklikheid, om so tot die vryheid te kom van die heerlikheid waarin die kinders van God sal deel hê. Ons weet, dat die hele skepping tot nou toe sug in die pyne van verwagting. En nie net die skepping nie, maar ook ons wat die Gees van God ontvang het, as die eerste gawe van God. Ons sug ook. Ons sien daarna uit, dat God bekend sal maak, dat hy ons as sy kinders aangeneem het. Hy sal ons van die verganklikheid bevry. Ons is immers gered, en ons het nou hierdie hoop. Wat 'n mens al sien, hoop hy tog nie meer nie. Wie hoop nog op wat hy reeds sien? Maar as ons hoop op wat ons nie sien nie, wag ons daarop met volharding. Die Gees staan ons ook in ons swakheid by. Ons weet nie wat en hoe ons behoort te bid nie, maar die Gees self pleit vir ons met versigtinge wat nie met woorde gesê kan word nie. En God wat die harte deurgrond, weet wat die bedoeling van die Gees is, want hy pleit volgens die wil van God vir die gelowiges. Net tot daarso. So vriende, wat sê Paulus vir ons hierso? Die heel eerste gawe wat God vir elke wedergebore kind van die Here gee, is sy Heilige Gees. Die Heilige Gees wat dan in ons kom woning maak, beantwoord vir ons hierdie allerbelangrikste vraag. Waar is God in hierdie gemors? En dit is 'n vraag wat
Wat ek dink almal van ons wat hier sit, ten minste een keer in ons lewe gevra het, waar is God? Hoe kan God, doekie, doekie, doekie? En die Heilige Gees beantwoord vir ons daardie vraag, waar is God? God is hier met ons, deur sy Gees. Ons staan nie alleen en Gods verlate met God daar ver, wanneer ons hierdie vraag probeer beantwoord nie. God is hier by ons. Hy werk saam met ons deur hierdie vraag. Hy worstel saam met ons deur hierdie goed. Hy vat vir ons elke keer terug na sy woord toe. Hy help ons in ons gesprekke met ander mense. En op die ou end, as het nie vir ons beskore was om tot die insig te kom wat ons soek nie, gaan hy vir ons help met die berusting om te sê, Heer, ek vertrou u, al verstaan ek nie. Dit is hoe ons dan op die ou end aansluit by Pinkster. Nou, ons eerste tema van die reeks vra die vraag na die probleem van boosheid. Nou, hierdie is nou oulike meme wat ek in die week raak gelees het. Millennials after getting through 3 major economic crises and a few dozen catastrophic events all before hitting 35. Nou ek is deel van wat nou bekend staan as die millennial generasie. En ons is natuurlik baie self geabsorbeer, dis hoekom ek oor myself praat. Maar ons is deur 'n rowwe tyd. Ek is in 88 gebore en ek raak 34 die jaar. En daar is 3 eenmal in 'n generasie ekonomiese ineensinkings gewees met al hierdie katastrofes en vir al die laaste 3 jaar se goed, daar's 'n plaag en daar's 'n oorlog en wêreldoorlog 3 wat dreig. En dan lyk ons 'n bietjie ouer as wat ons eintlik is van al die stres en spanning. Maar my generasie vra ongelooflik hard, miskien die hardste van die generasie net na die Tweede Wêreldoorlog af, vra die vraag, as daar 'n goeie, almagtige en liefdevolle God is, hoekom is daar soveel boosheid? Hoekom lyk die wêreld soos wat het lyk? Hoekom sou 'n goeie God, wat ons beste belang op die hart gedra het, boosheid geskep het, boosheid toegelaat het? Is daar enige sin in hierdie skynbare sinnelose lyding? Wat hierdie wêreld deurmaak op die stadium. Mense deurmaak op die stadium. En ek is doodseker klomp van julle vra dieselfde vraag, al is julle nie meer millennials of is julle nie millennials, dalk bietjie ouer, bietjie jonger. So kom ons tree dan nou vandag hierdie vraag aan. Hoe moet ons as Christene dink oor die probleem van boosheid? Dit staan deur die eeuwe bekend as the problem of evil of the problem of pain, is die probleem van boosheid. In 'n wêreld onder God se beheer. En ek sal miskien so 'n kant aantekening hier gee, ek gaan nou nie dieper in dit ingaan nie, maar ons moet in ons denke oor wat ons nou verder gaan gesels, die onderskeid tref tussen God wat in beheer is en God wat beheer. In Engels sê dit bietjie lekkerder sê, a God who is controlling and a God who is in control. Daar is 'n groot verskil tussen 'n God wat beheer en 'n God wat in beheer is. So hou dit net in gedagte, miskien gaan daar vir jou liggie aan. Wat ons met die poging tot 'n antwoord op die vraag van boosheid probeer doen, is wat in die teologie bekend staan as theodicee, in Engels theodicy. Nou theodicee is wanneer jy 'n verdediging vir God gee. So as enig iemand vir jou die vraag vra, hoekom sou God, en jy dan begin met, want, dan is jy besig met theodicee. Jy is besig om 'n verdediging vir God te gee. Jy is besig om te probeer verduidelik hoekom die dinge So wat ons in hierdie reeks gaan doen, is eintlik maar theodicee. Ons gaan 'n verdediging gee vir God met die aantuiging van hoe kan 'n goeie God boosheid toelaat. So hierdie is net, as jy iewers langs 'n braaivleis dalk 'n groot woord wil drop, dan drop jy theodicee en dan kyk jy wat gebeur. Maar dis wat ons nou gaan doen vir die volgende paar dae. So ek sal begin deur dit te sê. Vir Christene, wat hulle 'n bietjie erns gemaak het met hulle Bybel, is die probleem van boosheid nie regtig 'n probleem nie. Wat is 'n probleem? 'n Probleem is iets waarop jy nie 'n antwoord kry nie. Ons praat van 'n wiskundige probleem. Dan gee jy 'n probleem vir die kinders, dan moet hulle antwoord gaan soek. Party probleme sukkel mense om op te los, ander probleme kry mense geen oplossings voor nie. Vir mans is baie keer vrouens 'n probleem. Ons weet nie hoe om die vraagstelling van vrouens te beantwoord nie. Ons weet nie hoe hulle te hanteer nie. En vir baie mense is die hele ding rondom God en boosheid ook 'n soortgelyke probleem. Dis 'n probleem sonder 'n antwoord. Vir Christene het ons egter die voordeel dat die antwoord op die probleem van boosheid redelik voor die hand liggend beantwoord word deur ons Christelike wêreldbeeld. En wat is dit? Toe Adam en Eva van die boom van kennis van goed en kwaad geëet het, het hulle hele nageslag, die hele menslike ras, en hierdie is verskriklik belangrik, in 'n lewenslange opvoeding in en worsteling met goed en kwaad
gedompel. Toe Adam en Eva geëet het van die boom van goed en kwaad, het hulle hulle hele nageslag, die hele menselijke ras, in een levenslange opvoeding in en worsteling met goed en kwaad gedompel. Dis in een nete dop, die oplossing, die antwoord op die probleem van boosheid. Maar natuurlijk sê ek nou nie net daar los nie, ons gaan een beetje uitbreiden. Hulle het in een paradijs geleef. Hulle het nie corruptie geken nie. Hulle het nie boosheid geken nie. Hulle het geen conceptie daarvan gehad nie. En in een oogwink word het vir hulle werkelijkheid toe hulle teen Godse opdracht ingaan en van die boom van goed en kwaad eet. En als gevolg van hulle ongehoorzaamheid, sê Romeine 8 vir ons, word die hele skepping aan verijdeling onderworpen, aan achteruitgang, aan corruptie. En het geeft ons hierdie mooi beeld, soos het ons nou in Romeine 8 gelees het, van een skepping wat sug in afwachting dat God weer alles gaan kom herstel. Net soos wat elke mens, wat een wedergebore kind van die Here is, waar die Heilige Gees in hulle het, sug in afwachting. Here, hoe lang nog? Kom toch gauw asseblief, Here, in afwachting dat God weer gaan herstel. Ek wil die punt ten sterkste beklemtoon. Die kwestie van goed en kwaad is nie een randkwestie in die Bybel. Dit het nie in Genesis 3 gebeur en toe gaan die Bybel soal van 'n ander richting en ons moet net kennis neem daarvan. Iets wat altijd baie interessant is om te doen op my Bybelsagte ware, as mens nou met een reeks of een thema bezig raak, is om te gaan kijken hoeveel keer een sekere thema of sekere terms in die Bybel genoem word. Bijvoorbeeld geld of discipelskap of liefde. Want dis dan een goeie aanduiding van die relatieve belangrikheid van daardie woordjie of daardie thema in die rest van die Bybel. Hoeveel keer hy dan nou in die Bybel verskyn of oor gepraat word. So met dit in gedachte wil ek julle onder die indruk bring van hoe indringend die Bybel praat oor goed en sleg. En as ek nou sê sleg, dan bedoel ek nou nie die kos is sleg nie, dan bedoel ek die teenoorgestelde van goed, boosheid. Hoeveel keer die Bybel praat oor goed en kwaad, goed en sleg. So die verskillende vorm van die woord, van die twee terme, goed en sleg, kom 1100 keer in die Bybel voor. Net die twee terme en verskillende vorme van die twee terme, goed en sleg, 1100 keer in die Bybel. As jy dan die sinonieme van goed en sleg bytel, bijvoorbeeld sonde, godloosheid, heilig, reg, verkeerd, regverdigheid, onregverdigheid, liefde, haat, gehoorzaam, ongehoorzaam, sulke type goed, dan kom die frekwensie op na 5000 keer. 5000 keer in die Bybel word daar pertinent verwys na goed en kwaad en die sinonieme van goed en kwaad. 5000 keer. En dit sluit uit specifieke sondes en vorme van goedheid, soos afgoderij, lus, egbreek, begeer, lieg, eerbaarheid, nederigheid, getrouheid. Dit sluit dit uit. Dit is die deel van die telling nie. Dit sluit woorde uit wat een inclinatie tot boosheid vir ons aandui, soos temptatie of verleiding. Dit sluit uit woorde wat herstel aandui, nadat boosheid gepleeg is, bijvoorbeeld offer, versoening, bekering, vergifnis. Dit sluit die woorde van die hele offerkultus van die Oude Testament uit. Dit sluit woorde uit wat die effekte van boosheid aandui, hartseer, smart, siekte, pyn en dood. En het sluit ook verhale uit wat gaan oor mense se sonde en die gevolge van hulle sonde, soos die verhale van David en Batseba, mense wat ly as gevolg van hulle sonde, Judas wat vir Jesus verraai het. Dit sluit ook uit Jesus wat versoening bring vir sonde en vir boosheid. En ook sluit het die woorde uit wat verband hou met die finale bestemming van goed en kwaad, met ander woorde hemel, hel en oordeel. Met ander woorde, die hele Bybel gaan grotendeels oor die kennis van goed en kwaad. Soos ek sê, dit het nie maar net in Genesis 3 gebeur en ons neem kennis en die rest van die Bybel gaan oor iets anders nie. Die hele Bybel van Genesis 3 af gaan oor, handel oor kennis van goed en kwaad. Met ander woorde, ons kan sê die hele Bybel handel oor die probleem van boosheid. Dit is nie 'n randsaakie wat God hier en daar bietjie aanspreek, of iemand een bietjie oorwonder en dan weer aangaan nie. Die hele Bybel gaan oor die probleem van boosheid. En die Bybelskrywer se worsteling met die probleem leer ons dat God goed is, dat boosheid gruwelik is, en hoe ons die kwaad met die goeie
moet oorwin, soos wat Romeine 12 vers 21 vir ons sê. Uit die worsteling van die Bybelskrywers met die boosheid. Iemand wat ek in die week raak gelees het, het die interessante punt gemaak, as het nie vir boosheid was nie, is daar een groot klomp van Godse eienskappe wat ons nooit sou geken het nie. Want het sou nie nodig gewees het om het te leer ken nie. Dan sê hy, goed soos Godse genade, Godse vergifnis, sy onvoorwaardelike liefde vir sy kinders, sy lankmoedigheid. As het nie vir, hy sê, dit is van die wonderlike goed wat uit die feit van boosheid gekom het, is dat ons vir God op een baie groter manier kan leer ken. Hierdie wonderlike eienskappe van God kan leer ken. Die Rooms-Katolieke het 'n Latynse frase waarmee hulle verwys na die sondeval as felix culpa, in Engels happy fault, 'n gelukkige fout. Hulle praat van die sondeval as 'n gelukkige fout, nou wonder ons wat op dese aarde is hierdie ouens mee besig. Maar dan is daar 'n Engelse lied wat het, ek nou 'n bietjie gaan soek, wat beteken dit nou? Engelse lied wat vir my met dieselfde titel so 'n bietjie aandeling gegee het, wat sê, oh happy fault, that gave for us so great a redeemer. Dat as het nie vir die sondeval was nie, het ons nooit die wonderlike voorreg gehad of Jesus as ons verlosser te leer ken nie. So hulle beskou dit as 'n gelukkige fout. Terug by ons vorige punt. Ons kan dit op nog 'n ander manier sê. Die hele Bybel vertel die een verhaal van God wat met die probleem van boosheid besig is om dit aan te spreek en op die ou eind daarmee gaan afreken. Tot op die ou eind tot 'n slotsom gaan bring. Die hele Bybel gaan oor God wat die probleem van boosheid aanspreek en op die ou eind dit tot 'n slotsom gaan bring. Clay Jones, so boek, Why Does God Allow Evil, in die boek, julle kan maar die boek bietjie lees as julle om in die hande kan kry, hy maak die volgende punt, hy sê, there is a problem of evil, all right, but it's not God's problem, it's ours. Natuurlik brand die volgende vraag by, dit het by my gebrand en dit brand hopelijk by julle ook, dit alles as gevolg van een ou sondetjie, deur een paartjie, 2000 jare terug, het God nie dalk bietjie geoorreageer nie. En dit is nou waar ons woensdag aand lekker gaan gesels, kon God nie dalk anders gedoen het nie, maar ek wil nou stilstaan by wat Clay Jones hier so sê. Die probleem van boosheid is nie God se probleem nie, dis ons. En ons sal dit maandag aand vanuit 'n ander hoek uit ook so bietjie benader. Maar ek het vraag, hoekom sê hy dit? Hoe kan hy dit sê? Ons ook kon argumenteer dat as God alles geskep het, beteken dat hy moes boosheid ook geskep het. Dis moes deel van die geskape orde. So hoe kan iets wat hy in die wereld ingebring het, ons probleem wees? Sê dit nie meer oor hom as wat het oor ons op die oomblik sê nie. Hoe is boosheid ons probleem as God het in die wereld ingebring het? Ons benader hierdie probleem vanuit die volgende hoek. Wat beskou ons as die teenoorgestelde van lig? Donker, nee. Hoe maak jy iets ligter? Jy sit meer lig by. Nog 'n kersie, nog 'n flashlight, groter vuur, jy sit meer lig by, dan raak het ligter. Hoe maak 'n mens iets donkerder? Wat sê julle? Sit meer donker by. Kan 'n mens meer donker by sit? Nee. Jy vat die lig weg. En as jy al die lig weggevat het, is dit so donker as wat het moontlik kan word. Jy kan nie nog donker by sit om het donkerder te maak nie. Donker is nie 'n fisiese ding soos lig nie. Donker het nie partikels nie. Donker is nie 'n fisiese ding nie. En op daardie gronde is dit nie die teenoorgestelde van lig nie. In ons verstaanswêreld sê ons ja, donker en lig, want ons kan sien dis nou lig en dis nou donker. Maar as jy mooi daaroor gaan dink, donker is nie 'n ding nie. Dis nie die teenoorgestelde van lig nie. Wat is donker? Donker is die afwesigheid van lig. En Christen denke deur die eeue het hy dieselfde beginsel toegepas op die onderskeid tussen goed en kwaad. Augustinus, een van ons ou kerkvaders wat so hier tussen 300 en 400 na Christus geleef het, het van kwaad of boosheid gepraat as, en hier sê hy nou nog 'n lekker Latynse frasekie, privatio boni, die ontbering of die ontneming van goedheid. Hy het gesê, boosheid is die afwesigheid van goedheid. Dis wanneer goedheid uit die situasie ontneem word, wanneer dit boosheid raak. Goed en kwaad is dis nie iets wat God geskep het, as 'n tipe, ek weet nie wie van julle kan die karate tekentjies, al yin en yang,
Goed en kwaad is nie een type yin en yang wat God geskep het om die heelal in balans te hou nie. Daar is nie twee kosmische machten wat ewig in strijd is met mekaar en so mekaar uitkanseleer nie. Dieselfde kan ons sê van die populaire voorstelling van God en die duivel wat in die ewige strijd gewikkel is. Jy weet in wie gaan wen en nou wen God en nou wen die duivel en nou hierdie een bietjie die oorhand en nou. Dis mos 'n absolute nonsens. Twee gelyke kragte wat te mekaar oorlog voer en ons vra onsself die vraag af, vreeslik skrikkerig, wie gaan wen? Hy prentjie van Jesus en die duivel wat so sit in arm druk. Dis baie oulik, maar is nonsens. Boosheid, kwaad, sleg is bloot die afwesigheid van goed. Soos wat donker die afwesigheid van lig is. En dit is waar ons hoop lê as gelowiges vriende. Wanneer ons met hierdie vraag worstel. In die wêreldgeskiedenis was daar nog nooit 'n kers wat deur donkerte uitgedoof is nie. In die hele wêreldgeskiedenis was daar nog nooit 'n kers wat deur donkerte uitgedoof is nie. Soos wat donkerte nie 'n kers kan uitdoof nie, kan boosheid nie goedheid uitdoof nie, want is nie 'n ding nie. Dis net die afwesigheid van goedheid. En as ek vir julle so 'n bietjie, die van julle wat nog nie die Bybel deurgelees het, as ek vir julle so 'n bietjie spoiler kan gee. Wie wen op die oomblik? Is God. As julle dit nie geweet het nie. Die goeie oorkom die bose. Johannes 1 sê vir ons, die lig het na die wêreld toe gekom en die donker, die duisternis kon het nie uitdoof nie. Ek het so 'n bietjie rondgekrap op blogs, waar gewone mense nou die vraag vra aan gewone mense nou antwoord daarop en dan kan jy nou vout of jy nou van die ouse antwoord hou of nie en dan natuurlik nou die beste antwoorde met die meeste likes kom nou heel bo aan en die een wat nou die meeste likes gehad het was Tom Handy. So jy hoef nou nie oor hom te worry nie, hy is 'n random ou soos ek. Hy het die volgende gesê. Ek het hom nie vir julle daar geskryf nie. Hy het die volgende gesê. In all cases good is much more powerful than evil. Thus good can often flourish right in the middle of an environment with considerable amounts of evil. En vriende, ek is vasoortuig, dit is die krag van die Heilige Gees binne in ons. Dat die duisternis die lig nie sal kan uitdoof nie. En dat selfs wanneer daar iets met my fisies gebeur, dit is waar ons maandag aan gaan praat, iets met my fisies gebeur, boosheid my miskien uit die wêreld uithaal, geweld of siekte of soeits, dit nie die lig van God se werking in daai situasie kan uitdoof nie. So wat sê dit alles vir ons? Dit sê vir ons dat boosheid is nie 'n ding wat God geskep het nie. Dit is ook nie 'n ding wat die duivel geskep het nie. Hy kan dit nie skep nie. Eintlik niks met hom uit te waai nie. Hy is die vader van die leuen. Maar boosheid is die afwesigheid van goedheid. So waar kom boosheid dan vandaan as dit nie 'n selfstandige werklikheid in ons wêreld is nie? En hier is ook 'n vreeslike lang gesprek, maar ek sal dit vir julle vinnig opsom. Waar kom dit vandaan? Hoe dit begin? God het vir sy skepsels vrye wil gegee. Die catch 22 van vrye wil is dat dit die potensiaal het om misbruik te word. Boosheid is wanneer ek my vrye wil uitoefen tot 'n verdraaiing of korrupsie van God se goeie doel vir sy skepping en vir hierdie wêreld. Boosheid is wanneer ek my vrye wil inspan om 'n verdraaiing of 'n korruptering van God se goeie doel vir hierdie skepping teweeg te bring. So elke keer, vanaf die tyd van Adam en Eva, as die mens sy of haar wil gebruik het in stryd met God, word dit wat vir goed bedoel was deur God gebruik en misbruik vir boosheid. Dis waar boosheid vandaan gekom het. God wat vir sy skepsels vrye wil gegee het. Hy wou nie klomp robotjies gehad het nie. Want sy doel was 'n liefdesverhouding. En as ons nie vrye wil gehad het nie, was dit nie liefde nie. So net opsommend, waar kom boosheid vandaan en wat het die eerste mense genoop om dit te kies? Adam en Eva het God se wysheid begeer. Sy soewereine bepaling van dit wat die in die beste belang van die mens is. Dis wat hulle begeer het. Hulle wou hulle self regeer. Hulle wou self besluit het. Hulle wou daai gehad het. Luister na die woorde waarmee die slang vir Eva mislei in Genesis 3 vers 5. God weet
dat jylle oë sal oopgaan die dag as jylle van daardie boom eet, en dan sal jylle soos God wees, deurdat jylle alles kan ken. So God het vir die mens vrye wil gegee, en hulle het gekies om hulle eie begeertes na te jaag, in plaas van om die opdrag van hulle skepper te gehoorsaam. Met ander woorde, boosheid is gebore vanuit die keuse om te glo dat God goeie dinge teruggehou het van sy menslike skepsels. Die oortuiging dat die skepper nie die beste belang van sy skepsels op die hart gedra het nie. Dis waar boosheid gebore is, is toe die vertroue wat daar in God was, 'n knou gekry het. Toe die mens vir God begin wantrou het, dis waar boosheid begin het. En die gevolg was dat die eerste mens die bose daad van selfgeldendheid en selfbepaling, as het ware selfsoevereiniteit, gekies het in ongehoorsaamheid aan hulle skepper se opdrag. En dan vraag ons die vraag, oké, maar dit was hulle. Hoekom lei ons vandag as gevolg van hulle keuses? En die antwoord is baie eenvoudig. Want elke dag pleeg ek en jy nog steeds dieselfde boosheid van ongehoorsaamheid aan ons skepper agter hulle aan. Elke dag wantrou ek en jy nog steeds ons skepper se goeie bepalings. Elke dag wonder ek en jy nog steeds of God regtig my beste belang op die hart het. Dis hoekom ons vandag nog lei. Want ons het nog nie afstand gedoen of vrygekom van die gevolge van ons oerouers nie. Boosheid in hierdie sal mens regtig net begryp as jy eerlik is met jouself. Boosheid bly net vir Christene 'n probleem. Solank as wat ons nie eerlik is oor hierdie feit nie. Dat ek net so skuldig is elke dag as wat Adam en Eva met daai heel eerste sonde was. Vriende, soos ek gesê het, hierdie is nie die laaste woord oor die onderwerp nie. Ons gaan natuurlik nou nog 3 dae praat, maar na hierdie 3 dae het jy die verantwoordelikheid om verder hiermee te gaan worstel. Wat ek probeer doen is om vir julle handvatsel te gee aan die onderwerp, so 'n bietjie die verskillende invalshoeke te wys en te sê waar kom die gesprekke vandaan en wie het al so 'n bietjie daaroor nagedink. Maar ons kan redelik ver gaan om antwoorde te gee op die probleem van boosheid. Soos wat ons dan nou ook in die res van die reeks gaan doen. Moet nou nie dink vandag het jy nou, as jy nou nie by 'n punt uitgekom het jy nou iets gemis nie. Ons gaan lekker die ding deurtrap tot Woensdag toe. Maar vanweë ons menslike beperkings oor God se wysheid en die onbegryplikheid van God in sy totaliteit, gaan daar sekere dinge wat wees, wat ek op 'n stadium met myself moet eerlik wees en net sê, ek weet nie. En dis ook alright. En dan moet ons net bly vashou aan die hoop wat Paulus vir ons in Romeine 8 vers 18 gegee het. Ek is daarvan oortuig, dat die lyding wat ons nou moet verduur, nie opweeg teen die heerlikheid wat God vir ons in die toekoms sal het aanbreek. Nie, of soos wat Clay Jones het ook op 'n ander plek in die boek van hom gesê het, en ek gaan 'n paar keer weer hierdie ding aanhaal in die volgende paar dae. Eternity will dwarf earthly suffering to insignificance. Ek dink altyd aan die derde versie van Amazing Grace. When we've been there 10,000 years, bright shining as the sun, we've no less days to sing your praise than when we first begun. 10,000 jaar in die lyn af, in God se koninkryk, gaan jy gepla wees oor wat die laaste 3 jaar in jou lewe aangegaan het? Nee, so sleg en so seer soos wat het nou vir jou is, gaan dit dan nie meer saak maak. Dis die hoop waaraan ons kan vasklou. En ons stel dan nou maandag die lyn verder op met, hoekom gebeur slegte goed met goeie mense? Julle moet asseblief hard vir my bid in die verdere voorbereiding vir hierdie reeks. Kom ons sit so en dan bid ons saam. Here, in die woord hoor ons hoe vir die wêreldse mense u wysheid lyk na dwaasheid. Here, maar ons is vas oortuig daarvan dat u wysheid die opperste wysheid is. En al verstaan ons dit nie en al dink ons baie keer ons kon dit beter gedoen het of anders gedoen het, Here, weerhou ons asseblief van daai hoogmoedige gedagtes. Weerhou ons daarvan om ons skepper te wantrou. Heilige Gees, en as dit nodig is, help ons om gemaklik te wees met misterie. Met die feit dat ons dalk nie al die antwoorde gaan kry wat ons graag wil hê nie.
Maar Here, baie dankie dat U wel vir ons antwoorde gee. In Handelinge 17, waar Paulus met die Atheners praat, verduidelik hy vir hulle, ek dink die ervaring wat 'n klomp van ons ook het, is U het ons gemaak met die begeerte in ons om na U te soek. Ons is hopeloos godsdienstig. Dis hoekom mense die geskiedenis klippe en rotse en bome aanbid het, want U het ons met hierdie behoefte in ons geskep om U te leer ken, om ons Skepper te soek en te leer ken. Here, gun dit asseblief vir ons soos wat ons worstel met hierdie temas, dat ons antwoorde kan kry, dat ons rustigheid kan kry. Heilige Gees, draai vir ons daai sleuteltjie van verstaan. Dankie dat ons U daarmee kan vertrou. Ons bid ook vir ons volgende 3 aande wat ons bietjie verder gaan praat hieroor, mag het vir ons tot seën wees, Here. Help ons asseblief om geduldig met mekaar ook te wees in hierdie proses. Ons verstaan, dis baie moeilik om vir mense wat 'n emosionele knou gekry het, 'n intellektuele argument te gee. Mag ons mekaar dra en mekaar vashou in hierdie proses. In U naam bid ons dit. Amen. Dankie julle kiek klomp kan sommer so lank uitgaan. En dan wil ek net gou 'n paar afkondigingkies onder julle aandag bring. Vinnig terwyl Jolanda nog hierso is, waar stap sy nou? Hierso. Daar agter by die luik is daar so vorms waar julle as julle skenkings vir die bazaar wil gee. Asseblief net julle name daar kan opskryf. Julle kan met Jolanda ook praat as daar nog van julle is wat conveners wil wees. Dink julle dalk 'n nuwe idee vir 'n tafel of so iets? Pitch dit asseblief vir haar en ons gaan alles probeer om dit vir julle moontlik te maak. Dis vir ons lekker as ons soveel as moontlik mense betrokke het. Dan vriende het ons uitreik Brandberg toe die 17de tot die 19de Julie. En ons kan soveel mense vat as vervoer wat ons vervoer het. So daar's 'n paar van ons wat nou met ons bakkies gaan ry. Dis redelik goeie pad hoor ek nou tot by die lodge waar ons gaan slaap is by White Lady Lodge net so noordoos van Swakopmund. En van daar af gaan ons dan nou 'n klomp van die omliggende dorpies besoek, bietjie materiaal uitdeel, bietjie evangelie deel en so aan. Maar daar sou jy dan nou 'n off-road kar nodig. So as daar van julle is wat voel julle wil julle kar beskikbaar stel of self die ding ry met 'n paar mense ekstra in, asseblief kom gesels met ons. As daar van julle is wat finansiële donasie kan maak, sal dit ook baie goed wees. Ons sal uit van ons fondse uit sal ons probeer om die meeste van die onkoste te dra en ook bietjie vir die mense wat saam gaan te help vra, maar asseblief as julle kan help daarmee, nou sien ek die Angola uitreik se slide het uitgespring, maar Evert hulle Evert is hier so, kan jy miskien dalk net gou so ietsie sê oor die Angola uitreik, skus ek het nou nie die detail nie, sorry. Ok. En dis maar alles opheffingswerk, evangelisasie en so aan. Ja, okay. Okay, so laaste week van Junie, eerste week van Julie, eerste 2 weke van Julie. 3 weke. Ja. Okay. Okay. So julle het lekker as julle wil ver gaan of as julle wil naby gaan, julle het die opsie. Angola toe of Brandberg toe. Maar het sou lekker wees as ons het nou 'n bietjie moeite gemaak om van ons tieners ook op te vier vir dit. So daar's 'n paar van hulle wat saam gaan. Dis 'n ongelooflike geleentheid. Hierdie eiland situasies waar jy net so 'n bietjie wegkom van alles hierso af en jy sit so 'n bietjie jou foon af en jy kom daarso en jy sien hoe daai mense klaar kom en hoe ongelooflik ontvanklik hulle vir die evangelie is. Regtig 'n wonderlike ervaring. Ons wil regtig vir julle uitnooi asseblief kom maak dit saam met ons mee. Kom ons staan vriende, sing ons laaste lied. Vye boom nie bot nie, en daar geen druiwe aan die wingerde wees nie. Al sou die olyf oes misluk, en die lande geen oes lewer nie.
Al sou daar geen klein vee in die kampen meer wees nie, en die beeskraal sonder beeste wees. Nog dan sal ek in die Here hemel, sal ek juig in God my redder. Die Here my God gee vir my krag, hy maak my voete soos die van 'n rivier, op hoë plekke laat hy my veilig loop. Die Here my God gee vir my krag, hy maak my voete soos die van 'n rivier, op hoë plekke laat hy my veilig loop. Al sou die vyeboom nie bot nie, daar geen druiwe aan die wingerde wees nie, al sou die olyfoes misluk en die lande geen oes lewer nie, al sou daar geen klein vee in die kampe meer wees nie, en die beeskraal sonder beeste wees, nog dan sal ek in die Here hemel, sal ek juig in God my redder. Die Here my God gee vir my krag, hy maak my voete soos die van 'n rivier, op hoë plekke laat hy my veilig loop. Die Here my God gee vir my krag, hy maak my voete soos die van 'n rivier, op hoë plekke laat hy my veilig loop. En al sou dit donker word hier rondom my, en dit voel of die hand verwyder is van my, sal ek op u vertrou. Die Here my God gee vir my krag, hy maak my voete soos die van 'n rivier, op hoë plekke laat hy my veilig loop. Die Here my God vir my krag, hy maak my voete soos die van 'n rivier, op hoë plekke laat hy my veilig loop. Op hoë plekke laat hy my veilig loop. Op hoë plekke laat hy my veilig loop. Vriende, ontvang die seën van die Here, gaan in sy vrede. Genade van ons Here Jesus Christus, die liefde van God die Vader, en die gemeenskap van die Heilige Gees sal met julle elkeen wees en bly. Amen. Al sou die vyeboom nie bot nie, daar geen druiwe aan die wingerde wees nie, al sou die olyfoes misluk en die lande geen oes lewer nie, al sou daar geen klein vee in die kampe meer wees nie, en die beeskraal sonder beeste wees, nogtans sal ek in die Here jubel, sal ek juig in God my redder. Die Here my God gee vir my krag, hy maak my voete soos die van 'n rivier, op hoë plekke laat hy my veilig loop. Die Here my God gee vir my krag, hy maak my voete soos die van 'n rivier, op hoë plekke laat hy my veilig loop. En al sou dit donker wees hier rondom my, en het voel of die hand verwyder is van my, sal ek op u vertrou. Die Here my God gee vir my krag, hy maak my voete soos die van 'n rivier, op hoë plekke laat hy my veilig loop. Die Here my God vir my krag, hy maak my voete soos die van 'n rivier, op hoë plekke laat hy my veilig loop. Op hoë plekke laat hy my veilig loop. Op hoë plekke laat hy my veilig loop.
julle.